Goeiedag agterkykers, ons is bly dat ons weer met u vandag kan ontmoet op hierdie program van Homebase TV met die naam Godsdiens en die Koerante, waar ons kyk wat sê die Koerante oor verskillende aspekte van die godsdienstige verwikkelinge wat deesdae plaasvind. Jy kan hierdie stasie kry deur middel van 'n decoder op free to air, jy kan dit kry op YouTube, jy kan ook hierdie program kry. Jong, ek het 'n paar dinge, jy weet, van die onderwerp is so wat oorvloei van een week na die ander week. Hy maak nie klaar op 'n slag nie. Hy is voortvloeiend. Ons kyk na 'n paar aspekte wat ons na verwys het voor in bespreking, maar wat aanhou. En een van hulle is hierdie kwessie van die NG Kerk en die doelering wat daar plaasvind. Nou, hulle doeleer, maar party doeleer nie meer nie, hulle klaar hulle doelering en hulle treur klaar gemaak, maar die debat gaan aan. En dis 'n baie interessante debat hier, dis vreeslik interessant om dit te volg en elkeen sy reaksie te lees en hulle siening te lees, want hier, jy het hier fundamentele godsdienstige vrae wat hulle aanspreek daar. En kyk hierdie brief nou, hierdie is geskryf deur Gerard Oosthuizen van Klerksdorp. Nou interessant, ek het hom ontmoet daar by Koinonia vergadering laas jaar. So is interessant, as jy nou van die skrywers ken, dan kan jy hulle persoonlikhede hierso aansien. Nou is die opskrif van sy brief, hy sê, ek het vrae vir die groep predikante van die Vrystaat. En dis nou die groepie 45 plus predikante wat laas jaar of vroeg hierdie jaar, Januarie, 'n verklaring uitgereik het wat sê, nee, alles is oukei in die kerk en hulle weet nie waaroor hierdie klomp doeleernis nou beswaar het of wat ook al nie. Die een klomp verstaan, die ander klomp verstaan nie, wil nie verstaan nie, wil net vasklou wat het. Maar kom ons kyk wat sê hy so. Hy sê so, ek is verstom dat byna nog niemand kommentaar gelewer het op die 45 Vrystaatse predikante se verklaring, 15 Januarie nie. Is dit te gou vir reaksie? Ek wil by hierdie predikante weet. Dan sê Gerard wat hy wil weet. Nou wil hy van hulle weet, keur hulle selfde geslagverhoudings veral onder predikante goed? Ja, dit is 'n vraag. Jy weet, die ding van gay predikante is ek wil amper sê net vreemd, is volksvreemd, veral vir die NG Kerk, laat hulle soos kon instem, nou ja, dit laat baie vraagtekens, maar ook teologiese vraagtekens oor dogma, al daardie tipe dinge ensovoorts. Nou, die volgende vraag wat hy dan vra is, glo hulle aan die letterlike bestaan van Satan of nie? Nou, dis 'n belangrike vraag daardie. En ek kan ook nie verstaan hoe die synode kon sê, dis opsioneel om in die duiwel te glo nie. Want die bose, die kwade, die duiwel is 'n kernstink van die Christelike geloof. Vat vir Satan weg en die duiwel weg en die bose weg, dan val amper alles plat. Dan val eintlik sonde plat, dan val alles plat daar. En soveel dele van die Bybel moet jy nou eers gelijk weggooi, want dis 'n figuur wat aangespreek word reg deur die skrif, van die Genesis tot Openbaring verskyn die Satan in, en nou moet jy dit weggooi, want dis nou 'n mitiese figuur wat nou maar net opkom, is nie 'n regte ding nie. So dit maak glad nie logies sin, dat hy nie daar genoem word nie. Ja, maar die groot punt is wat ek beteken, kyk, is dat Christus het self, jy weet, die Bybel is geskryf deur profete en mense, maar daar is ook aanhaling direk van Christus, en hy het self persoonlik verwys na Satan, en sy stryd met Satan, soos as dit nou opsioneel is om te glo oor die bestaan van Satan, dan is dit opsioneel om in Christus te glo, en dan het Christus ook nie eintlik heeltemal die waarheid gepraat het, dan ook maar net metafories, illustratief, nie korrek gepraat het. So daar is eintlik 'n baie ernstige ding daar. Dan sê, en glo hulle aan die maagdelike geboorte en die letterlike opstanding van Christus, onsse God. Ja, as jy nie daar aanvaar, as jy sê
opstanding aanvaar nie. En by implikasie sy tweede kom, sy terugkeer nie. Alles val plat. Sure. Dan sê hy verder, wat is dan die werklike punt wat hierdie 45 predikante met hul openbare verklaring wil maak? Wat my betref, lyk dit asof hulle net so 'n gebuigde liberale teologie aanhang en verkondig as die algemene synode van die NG Kerk. Waarom by implikasie weer dieselfde punte of besluite herhaal wat die algemene synode voorheen alreeds verskeie kere gemaak het? Is dit dalk omdat hulle agtergekom het baie lidmate van die NG Kerk as ook duisende lidmate van verskeie ander Christelike kerke oor die wêreld heen val nie meer vir hierdie gebuigde en valse Christelike teologie nie? Dis nou interessant, kyk, hy praat van gebuigde teologie. Is weer 'n nuwe term, nuwe konsep, né? Gebuigde teologie. Is jou teologie gebuig of nie? Jy buig hom om jou te pas. Ja, nee, gevaarlik. Ai. Dan gaan hy aan en hy sê, indien van hierdie predikante die gevalle, in aanhalingstekens, Dr. Ben de Tooy en sy makkers ondersteun, is dit 'n skande en gaan hulle eendag, binnekort, voor die lewende God van die Bybel moet verantwoording doen vir hulle gebuigde doen en late in die NG Kerk in Suider-Afrika. Ja, hierdie Ben de Tooy was een van die NG Kerk leiers wat hierdie snink van die opsionele glo in Satan ingebring het daar. Nou, hy's postmodernisties en alles relatief ensovoorts, metafories, soos hy het baie skade gedoen. Wat was sy uiteinde? Hy het heeltemal verby geloof aanbeweeg tot post-theïsme. Hy is nou heeltemal 'n ongelowige, alles afgeskit. Dus is baie gevaarlik om hierdie Bybelse hoekstene te wil ignoreer en oorboord gooi. Ja. Verder sê hy so, ek kan en mag niemand veroordeel nie, maar ek kan 'n ernstige beroep doen op predikante om hul werklik te bekeer van uiters verkeerde en gebuigde teologie. Elkeen van ons lidmate wat 'n pad stap saam met predikante wat hulle hieraan skuldig maak, sal saam met hulle voor die lewende God hieroor verantwoording doen. Die God wat ek ken, speel nie speletjies ten opsigte van sonde nie. Ja, God neem sonde baie ernstig op. En hy kom sterf vir ons sondes, want iemand moet boete doen. There's no free lunch, iemand moet boete betaal vir sondes. Nou ja, 'n bietjie verder aan te las by hierdie gesprek, was hier nou nog 'n brief wat gevolg het, en hy is geskryf deur Daan Ortier van Bloemfontein, met die titel, Dominees moet sê of die Bybel nog Bybel is. En hy sê so, Dit is interessant oproep. Of die Bybel nog Bybel is. Impliseker is die Bybel nou 'n nuwe storieboek of 'n metaforiese boek, of is dit nog 'n gesaghebbende boek waarin jy moet glo? Is die Bybel nog 'n Bybel? Dis 'n belangrike vraag, nee. Ja, ons kyk eens wat skryf hy. Hy sê hierso, in Joodse sinagoges is Jesaja 53 verbode. Dit word gehanteer asof dit nie deel van die Tanakh, die Hebreëse Bybel, is nie. Die rede is dat Jesaja se profesie in die hoofstuk oor die koms, lyding en sterwe van die Messias in die persoon van Jesus vervul is. Die verbod is 'n manoeuvre om die waarheid te ontduik. Die gebruik in die sinagoges plaas ons Bybel in die soeklig, veral oor die huwelik. Jesus het gesê, het julle nie gelees dat die Skepper hulle van die begin af man en vrou gemaak het nie, en hulle twee sal een wees. Hy sonder die eenwording uit as die kenmerk van die huwelik. 'n beeld vir die eenheid is die viool en sy snare. Waar enige een ontbreek, is daar geen melodie nie. God het die wese, inhoud en van die huwelik bepaal. God het die wese, inhoud en van die huwelik bepaal. Die Bybel vibreer daarvan. Eweneens van sy afkeer van die minagting van sy wil daarvoor. Dis nou interessant. Kyk, hier is weer eens haal hy aan wat Christus gesê het, en hy sê daar, het julle nie gelees in die Ou Testament, dat die Skepper God,
het hulle van die begin af man en vrou gemaak. Hy sê nie so oor 'n paar miljoen jaar het hulle so ontwikkel of wat ook al, hy sê, hulle is so gemaak en dis is wat ek glo en ek kan nie sien dat die mens met sy unieke liggaam kon ontwikkel oor miljoene of miljoene jaar nie. Daar het ons weer eens die skepingsbeginsel daar, God het gemaak. Die mens en hy het hulle gemaak, man en vrou om mekaar te ondersteun daar. Dis die ding, dit was Jesus se antwoord op 'n strikvraag oor huwelik gewees en sy antwoord was dat hierdie verhouding moet bestaan uit 'n man en 'n vrou en dis hoekom God dit aanvanklik so geskep het, want sou dit enigstens andersom wees of iets anders gewees het, sou geen voortplanting plaas kon vind nie en ek en oom sou nie vandag hier gesit het nie, ons kykers sou nie hier gewees het nie, want as Adam 'n man gehad het, sou dit maar net hulle twee vir die res van hulle lewens gewees het. So ja. Pragtig. Okay, dan gaan dit aan hierso. 'n Element daarvan is die seksuele lewe wat God tot die huwelik afgeperk het. Daar buite is dit sonde. Okay, ek bly hierdie Daan Nortier beklemtoon wat is sonde, né? Seksuele lewe buite die huwelik is sonde. God is heilig. Hy het vanuit daardie dimensie bedoel om 'n koninkryk deur die mens tot stand te bring, ook om heilig te wees. Daarom het hulle as man en vrou geskep. Dit is 'n verskriklike belangrike daar, 'n punt daarin. Die skepping van die mens en skepping man en vrou. Die een uit die ander. Die huwelik is die fundament in die skepingsplan vir God se koninkryk, met die gesin as die primêre bousteen daarvan. Dit behoort in die kerktwis oor die Bybel onder 'n mikroskoop. Die huwelik, die skepping, die mens, man en vrou. Verder sê hy, die vraag is of Jesus se woorde oor die huwelik onverwater in die kerk se lering gehandhaaf en toegepas word. Indien wel, hoe in ag genome die besluite daaromheen. In hul verklaring vra die groep NG-dominees onlangs dat hul geloofwaardigheid aanvaar word en reg so, hoewel die ipsissima verba daaroor ontbreek, dat die afleiding vanuit hul verklaring daarop dat hulle onwrikbaar die beginsel van sola scriptura handhaaf. Nou, dis isie wat het jy daar gelees? Ipsissima verba. Sjoe, dis groot woorde, wat beteken dit? Wel, dit is eintlik nou net 'n baie mooi, ek dink is Latyns of iets sekers, maar dit beteken om iets presies aan te haal, soos wat dit aanvanklik deur iemand geskryf was of gesê was. So die Engels sal wees om iemand te quote. So jy haal presies aan wat hy persoon gesê het, woord vir woord. Okay, ek weet nie of ek daardie woorde so mooi kan onthou nie. Party van nuwe woorde onthou ek mooi, maar ek gaan my P's en die S'e daarso omruil dit. Ek gaan nie. Ja. Ek gaan nie eens onthou nie. Okay, soos dit is 'n eksakte aanhaling daar, né? Ja. Dan gaan hy aan nie, so hy sê dit sou betekenisvolle waarde meebring om van hulle te hoor dat ons Bybel is soos dit swart op wit staan, dat die glo wat daar staan, swart op wit glo daar, né? Veral waar Jesus aan die orde is en dat hy sy uitspraak oor die huwelik handhaaf, dat hy die mens geskaap het en dit is tussen man en vrou daar. En dan sluit hy af en sê, is dit hoegenaamd denkbaar dat dit dalk tog tragies moontlik kan wees dat daar dele van die Bybel is wat vermy of geïgnoreer behoort te word, omdat dit sommige aanstoot gee of die grondwet mishaag. Is die Jode se miskenning van Jesaja 53 iewers op die synode se horison? En dit sluit ook mooi aan wat ek nou vroeër gesê het oor die deel van die Satan is, dan moet ons maar sekere dele van die Bybel net heeltemal by die venster uitgooi, as dit nou teenstrydig raak met wat ons glo, en dit is wat ons nou sien. Ek dink dis die groot ding wat Daan Nortier wil aanraak is, ons gaan nou net half kies wat wil ons hê van die Bybel, en die res wil ons nie hê nie, ons stoor dit weg. So die Bybel is nie meer die Bybel nie. Ons maak dit nou so cafeteria staal, ons pick and choose wat ons wil glo en nie glo nie. Daardie is oudtyds, daardie is, wat noem hulle daar so,
voor die ou dae of wat al net verouderd ensovoorts, en moderne wetenskap het 'n nuwe inligting, daarin moet jy nou maar alles uitgooi daar. Ja, nee, jy kan nie dele ignoreer nie, jy moet dit vat soos wat dit is daar. Baie dankie vir daar notier daar in Bloemfontein. Ja, nou is so nog geskrywe in daardie selfde debat en lyn in, en kyk hierso. Hierdie is nou deur professor Johan Janse van Rensburg van Bloemfontein. Ja, ek het hom ook ontmoet, einde laas jaar, hierso by hierdie seminaar wat Ferdi Mulder gereël het, hierso by Stellenbosch, oor BB-keet. Baie interessant, en hy praat verskriklik logies, ek dink verskriklik logies, jy sal sien nie so, die punte wat hy maak. Kijk, beswaar is nie teen die kerk nie, maar teen die synode, dat wil sê die synode besluite wat hulle daar neem. Dan sê, 'n getuienis aan verskeie predikante in die Vrystaat is op 14 Januarie bekend gemaak. Dis nou nie doeleernis nou. Nadat die voorsitter van die Vrystaatse Moderamen versoek het dat die predikante se getuienis van die amptelike netwerk verwyder moet word, het baie aanvaar dat die saak afgehandel is. Nou Dr. Leon Voet, die sameroeper van die groep, het goed gedink om RSG se godsdiensprogram 25 Januarie te gebruik om die saak uitvoerig te bespreek. Die program lei dit as 'n goeie dokument beskryf en die luisteraars aangemoedig om dit te lees. Daar's geen poging aangewend om die audi alterum partem, luister na die ander kant, beginsel erkenning te gee nie. Ja, nou daar Latynse woord is 'n bietjie meer bekend daar, hulle wil die ander kant van die saak ook hoor. Daar's minstens twee kante en partykeer nog meer. Wat is die ander kant van die saak? Ja. Verder skryf hy en sê, selfs my poging om met Voet persoonlik in gesprek te tree, het onbeantwoord gebly. Daarom maak ek noodgedwonge die volgende opmerkings. Daar is 'n opsigtelike poging om die verskille in die NG Kerk met onbenullighede af te maak. Besware word valse voorstellings en halwe waarhede genoem. Dit skep die indruk dat beswaardes in die kerk onnodig ontsteld is en daar geen rede tot kommer is nie. Is nie, ek het net laas ons gesê, hierdie groot vuurtjie wat hulle sien as 'n vuurtjie is eintlik net 'n klein rookie. Ja, dit is 'n bysaak. Jy is nou besig met bysake, né? En terwyl dit kernsake is, kernsake word nou, ons het mos voorheen gelees van daardie ander briewe wat hulle sê, ja, maar die kernsake maak... Een se kernsaak is aan een se randsaak, of iets is dit, ja. Randsaak, en dan is dit later geen saak nie, en maak plat nie meer saak nie. Dis nie ter sake nie. Ja, nou ja. Dan gaan hy aan die sy en sê, so benadering doen geweld aan die erns van besorgdheid en verkleineer die integriteit van bekommerde leraars. Ja, hierdie is baie ernstige dinge, né? Die doeleer nie daar vir 'n grap nie. Die sake waaroor ander predikante beswaar maak en deur die getuienis van hierdie groep predikante verswyg word, gaan inderdaad oor die interpretasie van die skrif. Wat hy voorheen eendag gesê, daar notier, né? Is die Bybel nog die Bybel? Is 'n baie ernstige saak daar. Verder skryf hy en sê, is daar dan by die opstellers geen besorgdheid oor die implikasie van besluite van die algemene synode, want onteenseglik met skrif en belydenis teenstrydig is nie. Enkele voorbeelde. Die AS besluit lidmate kan self besluit of daar 'n duiwel is of nie. Teenoor die Nederlandse geloofsbelydenis, artikel 12. Die AS se besluit oor kindernagmaal. Teenoor 1 Korintiërs 11 en die NGB artikel 35. Die AS besluit om die beginsel van diversiteit te aanvaar, op grond waarvan dosente allerlei uitsprake oor die opstanding en ander prinsipiële sake kon maak, teenstrydig met die skrif en die NGB artikel 7 ensovoorts. Voeg daarby die onlangse verslag van die kommissie van die AS om intergeloof aanbidding in gemeentes aan te moedig teenoor die Heidelbergse
Katekisme, vraag 94 tot 95. Dit is nie waar dat bekommerde predikante die openbare media gebruik om hul saak te stel nie. Hoeveel grafamina word nie by elke algemene synode ingedien nie? Hoeveel briewe en artikels het nie oor baie jare in kerklike blaaie verskyn nie? Die beswaar is nie teen die kerk nie, maar teen besluite van die algemene synode. Die algemene synode is nie die kerk nie. Die getuienis van die Vrystaatse predikante het nie gehelp om die lig te suiwer nie. Ja, is heeltemal korrek daar. Hulle getuienis het maar net basies herbevestig die verkeerde besluite van die algemene synode en eintlik so 'n bietjie 'n dwarsklappe gegee teenoor die doelerendes wat die Bybel ernstig opneem. Dit het niks gesuiwer nie en daar kom niks daarvan nie. Ja, interessant om te sien wat die verwikkelinge stap vir stap is, né? En het was nog enetjie hierso wat geskryf is deur Marie Leroux van Parys, met die titel Predikante van VS se verklaring 'n slim triek. Seker soos 'n toertjie, maar nou in Engels was seker 'n triek. Maar sy skryf hierso en sê, die berigverklaring van 45 kerkleiers en predikante in VS kap terug na aanvalle, vals voorstellings oor besluite bemoeilik, eerlike gesprek van 15 Januarie en die briewe en kommentaare daaroor het betrekking. Dit is vir my vreemd dat die renegaatleraars van die NG Kerk in die Vrystaat nou 'n slagoffermentaliteit aanneem omdat hulle verkeerd verstaan word. Knelpunte in die geskiedenis van die kerk word voorts onomwonde by die naam genoem, slawerny, besnydenis en ook apartheid. Die ЛГBTQ kwessie, gesamentlike aanbidding en abortus word egter slie toegewikkel in die dons-sagte kombersie genaamd huidige uitdagings. Dit is 'n slim triek in die heersende woke-gesinde samelewing. Terloops, gesamentlike aanbidding neig vir my na sinkretisme. Abortus, weet ons, is kindermoord en selfde geslagverhoudings sodomie. Nou sê jy vir my, weet jy wat is sinkretisme? Ja, wat moet vir my verduidelik? ek het hierdie dominee Gerard Maane, hy het mos hierdie boekie geskryf, waar is dit, hierdie boekie, die kerk met die verkeerde baas, baie goeie boekie, elke kyker moet eintlik so 'n boekie kry, hulle kan die boekies hier by ons koop, R50 elk, wat eintlik verniet is, maar is 'n blanke woord daar, die sinkretisme, so want as ek hom reg verstaan, 'n sinkretisme die vermenging van Bybelse leer en van heidense leer. Jy vat hulle saam so en dan kry jy sinkretisme. Dit is deel heidens en deel Bybels en dit is baie gevaarlik, want dit verdoesel so die waarheid en jy moet die waarheid uitkom. Jy kan nie aangaan met sinkretisme daar nie. Ja, soos nas gesamentlike aanbidding, né? Sinkretisme, jy bring daar so die aanbidding van die wat nie in die ware God glo nie en die ware God. Ek dink dis wat ons sien in die geskiedenis ook wat in die Katolieke Kerk gebeur het. Presies. Dis 'n baie goeie voorbeeld daarvan en daai het kerke gevolg en kom nou selfs voor in protestante kerke. Hoe hierdie ding ingeloop het in. So, dit is 'n ernstige ding, ja. Ja. Ek sien reik halsnane uit dat my eie sondes, wat terloops nie minder ernstig is nie, as 'n aangebode geneigtheid in plaas van sonde geëfemiseer word. Waarom word daar op sluit in synodesittings by die opsteek van hande gestem? Ja, kyk, weet jy, hierdie Marie Leroux, ek het bietjie opgecheck daarso, sy is eintlik 'n mevrou dominee, en sy is 'n mevrou dominee van dominee Fanny Leroux daar van Parys in die Vrystaat. Ek dink ek moet eintlik vir haar sê, mevrou doelerende dominee, sy sê mevrou doelerende dominee. Dit is teenoor die ander mevrouens is mevrou renegaat dominees daar. Soos ons sal nou moet 'n duideliker omskrywing hê van wie is wat. Jy is nou 'n mevrou van watse dominee.
'n renegaat dominee of is jy ene daar van 'n behoudene, korrekte dominee daar? Ja, interessant. Maar sy's eintlik 'n Afrikaanse onderwyseres. Jy kan sien met haar taalgebruik, nee, sy skryf baie goed hierso. Verder skryf sy hierso en sy sê, dit laat my dink aan my standaard 1 juffrou wat om intimidasie te voorkom, ons wyslik met geheime stemme vir die klaskaptein laat stem het. Waarom is Andrei Becker, ex-gay, verhinder om sy getuienis te lewer, maar die phalanx van gay proponente met hul grafiese 𝗕𝗏hemde toegelaat om die vergadering te intimideer. Die skrywers meld dat hulle na vele gesprekke met dolerende gemeentes steeds nie van hul standpunt afsien nie. Sou dit dan nie die korrekte optrede wees om 'n eie kerk te stig nie? Wat betref die stille meerderheid wat nie van hulle laat hoor nie. Ek het 'n logiese verklaring daarvoor. Dit is weer eens te danke aan my standaard 1 juffrou. Hierdie leraars wil waarskynlik nie by 'n bekgeveg betrek word nie, is van nature vredemakers en is dalk ook bekommerd om gekanseleer en sonder werk te wees. Hul stilte moet dus nie goedsmoeds met instemming verward word nie. Ek sidder egter omdat die sake wat dreig om die kerk te skeer as randsake afgemaak word. Ja, wel, baie dankie vir hierdie Maritjie Leroux. Dit is goed dat die predikant eggenotes ook inskryf. Daar was al voorheen gewees briewe van predikant eggenotes en laat hulle ook ingeligte kommentaar lewer. Baie dankie vir Maritjie Leroux vir jou skrywe hierso. Ons waardeer dit. Ek hoop ons sien nog baie skrywers van die verskillende dominees se eggenotes daar. Nou ja, wat het jy nou volgende op die spyskaart? Wel, volgende praat ons bietjie oor oud president van Amerika, oom Donald Trump, en die titel hierso sê, Africa should beware Donald Trump's terrifying second coming. Terrifying second coming. Sê terrifying second coming, ja. Maar daardie second coming is mos 'n direkte tradisionele Bybel konsep, second coming, the second coming of Christ, nou gebruiklik vir sy second coming. Wel, sy second coming, kyk daar, sy second coming is vir party mense terrifying, en vir ander mense verblydend. Daar's baie Trump ondersteuners wat sal baie bly wees as hy 'n tweede keer ingestem word, net so met Christus, né? Met sy tweede koms, with his second coming, gaan party baie bly wees, en party gaan terrified wees, absoluut angsbevange wees daarso, want hulle is nie voorbereid nie, hulle het nie geleef volgens Christelike beginsels nie. Ja, interessant benadering, né? Sure. Maar die skrywer hierso skryf en hy sê, so the second coming of former US President Donald Trump is looming large on the horizon. He seems to have an unassailable lead in the race for nomination as the Republican candidate for the presidential election in November. He resoundingly won the first two Republican primaries in Iowa and New Hampshire, and polls show that he will emerge the winner in the next major primary in South Carolina on February 24. It is highly likely that Nikki Haley, the only remaining contender, will throw in the towel should Trump win that primary, thus paving the way for his nomination. En ek spring so 'n bietjie verder hierso af in die berig, en hy sê hierso eintlik wat dit nou, hoekom dit nou vir Afrika so terrifying gaan wees, en hulle sê hierso, a Trump with no restraints would be bad news for Africa and the world. His climate denialism would serve to accelerate global climate change and its devastating effects, flooding, heat waves, and droughts against which Africa is the least prepared to defend itself. His doctrine on protectionism, especially against China, will slow global growth and disrupt supply chains, leaving Africa's economy in tatters. So hy is volgens hulle 'n groot dreigement vir hierdie aardverwarming, en dit is ook 'n groot probleem vir die ekonomie. Maar altyd van daar is groot debatspunte, en die aardverwarming kan jy something doen of nie, soos jy kom hier so, hierdie is my opinie en daar is jou opinie, elkeen se opinie daaromtrent. Ja.
heel interessant. Kyk, hierso is nou nog ietsie oor Trump, maar jy het daar gelees uit Sunday Times uit. Hierdie ene is nou uit Mail and Guardian. Lyk my hierdie skrywer weet 'n bietjie minder van die Bybel, want hulle gebruik nie die second coming idee, daar hulle gebruik hierso economy braces for Trump 2.0. Dit is nou sy tweede moontlike Weergawe nommer 2. Weergawe nommer 2. Ja. Nou sê hulle, the American presidential hopefuls world policies make him a bull in a China shop. Sê wie? Sê hierdie Sarah Smith daar. Dan begin het daar. God help us. Ja. Nou weer eens. Party sal sê, God help us that Trump wins the election. En dan sal ander sê, God help us, what will happen to us if he wins the election. Don't let him win it, yeah. This was the closing sentiment of a recent statement by former White House Chief of Staff John Kelly about his ex-boss Donald Trump. Last week, Trump, perhaps America's most divisive president, clinched the New Hampshire Republican primary, putting him in a pole position to become the party's nominee to contest Joe Biden in the upcoming elections. Dus hy het werklik 'n ernstige kans om daar te wen. Dan is aan die regterkant is hierso nou 'n tabel, consequences of a second Trump presidency. Global effect of US economic nationalism and foreign policy restraint. Nou, dis weer subjectief. Die een ou interpreteer so, die ander ou so, net dan praat die oor trade, climate, budget, taxes, regulation, monetary policy, world affairs, Europe en Canada. Nou ja, ons sal maar kyk en sien wat gebeur daar. My volgende berig se titel is Most Dangerous World in Decades. En ek begin so 'n bietjie hierso later in die berig en dit sê hierso, alongside what now appears to be an ongoing US-UK military campaign in Yemen, the first weeks of 2024 have brought a much greater focus on the mounting risk of war in both Europe and the Pacific, as well as an awareness that the US military commitment on both sides of the world is now in question. In the last week, that awareness appeared to intensify further. En dan gaan 'n bietjie verder oor lande so Swede en Noorwe en wanneer hulle nou dink hierdie groot oorlog gaan kom. Party van hulle sê 7 jaar, party van hulle sê so gou as 2 jaar. Maar ek wil lees ons 'n bietjie verder hier, terwyl ons op die onderwerp van Trump is, en dit sê so the prospect of Donald Trump returning to office, however, is throwing many of those estimates into question. So dis nou hoe lank hulle dink dit gaan vat. En dan sê dit so, his unpredictability makes his actions and the results extremely hard to model. Throughout January, further details have emerged of comments by Trump in which he expressed his feelings that defending Europe is a poor deal for the US. En dan quoteer hulle hom hierso en hy het gesê, you need to understand that if Europe is under attack, we will never come to help you and support you. En dit is wat hulle vir Donald Trump gekwoteer het. Of sal ons sê, wat is dit? 𝗕𝗵𝗲𝗾𝗏, wat ons vroeger geleer het. Ja. Nou, dat pas hier, kyk hierso. 2024 said to be another year of uncertainty for South Africa, maar dit is nou uncertainty for the whole year. As Donald Trump inkom, is dit een stel gebeurtenis, as nie inkom 'n ander stel, maar uncertainty waar ook al. Maar jy het ons laat gepraat laas keer van die doomsday klok of so iets. Ja, dan hy was online, hy was lang terug 7 minute uit, en nou sê hy's 'n paar sekondes, of hy's 2 minute uit of so iets, maar hulle begin sê hy, doomsday is nou naby. Hy is baie naby die eindtyd, né? Ja, en letterlik wys hierdie ons ook in terme van die Bybelse tyd, baie naby in die eindtyd. Nou op 'n ander onderwerp, gaan ons 'n bietjie aan oor iets wat ons 'n ruk terug bespreek het, en dit was oor hierdie skelm wat mense so besteel het en heilig gaan word het daar in Mekka. Ek onthou nog, hy het nog sy heilige kleed gedra en sy heilige hemd daar, maar dan lieg en bedrieg en steel hy terwyl hy die heilige klere dra. Ja, mens moet, daar's niks erger as gelowige skelms nie, want hulle vang mense onder die dekmantel van geloof. Jy vertrou hulle baie maklik, hy is mos 'n gelowige daarin. Mens moet pas op,
dit is eintlik 'n verskriklike ding daarin. Maar daaroor sê die 10 gebooie mos maar daar. Jy mag nie lieg nie, jy mag nie bedrieg nie, jy mag nie steel nie. Duidelike riglyne wat hulle net ignoreer. Ai. Maar ek lees ons 'n bietjie oor wat met hom gebeur het. Dit sê so Umrah 𝐴𝐶𝐾𝐿𝐼's bail application is denied. The alleged Umrah 𝐴𝐶𝐾𝐿𝐼, accused of swindling Muslim pilgrims out of their travel money, was denied bail in Wynberg Magistrate Court last Friday. I say that these individuals paid $40,000 per person for flights and accommodation through David's agency. Mensa have been calling for David's head since his arrest at Cape Town International Airport on 14 January when he was confronted by angry victims and their relatives as he walked through the international arrivals terminal. Davids had travelled from Saudi Arabia to South Africa. The case is currently being investigated by the Commercial Crimes Unit. Speaking to IOL previously, one of David's victims, a 38-year-old woman from Athlone, said she was excited to leave for Umrah with her mother, who was supposed to celebrate her 70th birthday in Saudi Arabia. The angry woman, who is one of the complainants who filed charges against David, said they lost 64,000 rand. Ai. Ja. Dis nou ook 'n nuwe term, 'n Umrah skelm. Hier's 'n Umrah skelm. Jy steel die mense se Umrah gebeurtenis van hulle weg. Ai. Baie sleg so. Kyk nou hierso. Weer met kerksake. Nog skelms. 3 skelms rob 'n Constantia Church. En daar's 'n prent. The People's Church Assembly of God. Church congregants who were left traumatized after 3 armed robbers conned their way into the premises. One of the assailants pretended to be sick to gain access into the People's Church Assembly of God in Constantia on Friday around 6 p.m. Terwyl het nog lig is daar, né? Minister Jeff Bond said the suspects were armed with guns and a knife. Bond says there were 6 people in the church who were here for the youth program. They held them up, told them to lie on the ground before tying the 4 men up with cell phone chargers and bag straps. Jy weet, ons het herhaaldelik hierdie stories van aanval in die kerk en ons noem het hierso, laat die kykers kan weet, hulle moet veiligheidsmaatreëls by die kerke sit. Maar hierdie is wat hulle nou in Engels sê, 'n baie upmarket church is, en Constantia is van ons rykste areas hierso. Dus dit is 'n gegoede, en jy verwag die skelms daar neem. Dus jy moet nie dink jy bly nou hierso in 'n gegoede, goeie buurt nie, jy is veilig nie. Jy moet vir al jou kerk, dis wat hulle Engels sê, 'n soft target, nee, 'n sagte, 'n teiken daar so. Jy moet baie versigtig wees en toesluit. Dit is eintlik verskriklik tragies dat jy in 'n kerk so op jou moet wees. Ai, toppie. Sure. Ek het ook van ons 'n berig wat praat oor hierdie selfde kerk en selfde geval wat plaasgevind het. Dit sê so, gunman hit Constantia Church. En dit begin deur baie soortgelyke te verduidelik wat gebeur is, soos wat oom ek nou gelees het, maar hy sê 'n bietjie verder hier, so dat hulle het eintlik gefokus op 'n kar wat hulle gesteel het. En dit sê hier so, the victim, dis nou die man wie se kar gesteel is, the victim is from Namibia and he begged them not to take his passport with them. When they were freed, they found his passport inside the church. They came back and dropped it off. I believe that one of the suspects kept apologizing for doing this to the church. There was a lot that they could have taken, but their focus was on the car. En is nou snaaks eintlik, want die een se hart was aangeraak, hy het regtig sleg gevoel oor dit wat hulle besig is om te doen. En in die proses het hy besluit, okay, maar hy gaan nou sommer net die ou se paspoort ten minste gaan haal en sy paspoort in die kerk gaan sit, dat hy nou nie weer sy paspoort al daai goed oor hoef te doen en hy nou buite sy tuisland is nie. Maar so sien ons hoe die Heilige Gees eintlik daai man op sy sonde gewys het en hom gewys het, hy moet eintlik bekeer. En hierso sê hulle, die een man het hulle kon glo, hulle het gehoor hoe hy heeltyd sê, hy is jammer vir dit wat hy doen en hy is jammer dat hy die kerk beroof. Soos hy het nie 'n totaal verskroeide gewete gehad nie. Ja. Sy gewete het nog gewerk. Ja, soos wat moet men sê, hy is 'n half bekeerde skelm of wat?
Wel, ons hoop die Heilige Gees hou aan om met hom te werk, laat hy ten volle bekeerd raak en ophou met sulke verkeerde dinge. Ja, maar dankie dat het nog so 'n bietjie goedheid daar nog deurkom, né? Sure. Oi. Dan het ek hier so enetjie, kyk hier so, hierdie is nou in Istanbul, oor see. One dead as gunman fires in church. Dis nie net die plaaslike waar hulle kerke begin skiet en te kere gaan nie, né? One man died after armed assailants opened fire in an Italian church in Istanbul during Sunday Mass in an apparent assassination attempt that was swiftly condemned by Pope Francis. The attack occurred at the Santa Maria Church in the Sarıyer district of Istanbul on the European side and was carried out by 2 masked men, Interior Minister Ali 𝗕𝗏𝗂𝐬𝐿 said on social media. Turkish officials said the attack looked like a targeted attack against one person rather than against the church, the Catholic Church. Ja, soos hulle gaan eintlik om karre te steel, maklike teikens of ander net dood te skiet daar, en nie in die kerk as sulks nie, maar weer eens 'n mens met 'n kerk beveilig, is 'n nuwe konsep daar. En dan sien ek baie mense gaan met die idee dat hulle kan nou rustig wees en hulle guard let down, soos die Engelse sal sê, want jy is nou op 'n veilige plek, en as dit nou juist wat die skelms van voordeel trek is, almal is daar, want hulle dink hulle gaan nou kan ontspan, en hulle kan net kom om God se woord te hoor, en nou kom maar skelms met gewere ingehardloop. Mag kykers hierna luister en hulle kerke beveilig. Ons is almal so gerus by die kerk. Jy weet, dis die laaste plek waar jy op die hoede wil wees. Maar ons moet daar hê karwagte, mense wat net op die eerste vlak kan 'n bietjie waarskuwing laat hierso is wet en orde. Pas op hier. Ek weet dat by ons kerk goed werk, maar ons aanbid is van die diakens wat aan diens is. Hulle sal net by die deure wees of buite rond beweeg en so, maar net wag hou en oog hou oor alles wat aangaan. So daai help daar 'n bietjie. Oog hou op moontlike mense of dinge wat verdag is. Ja, dit is so. Oi, wat het jy nou nog daar? Hier is nou weer ook 'n interessante een oor iets wat ons al vroeër bespreek het. Dit is oor 𝗕𝗙𝐿𝐿𝐿𝐿, daai vrou wat 'n PhD het, maar ook eintlik nie 'n PhD het nie. Maar ons laas keer so bespreek het. Ons het bietjie baie oor haar gesels die laaste ruk, ja, en ons sien hier so hoe die media staan en wag vir haar en hulle sê, dig deep, we'll wait. En hierso is hy besig om goed uit te gooi en van die goed wat daar staan is verskonings, name exchange excuse, glaucoma excuse, time zone excuse, bogus document, allerhande verskonings wat sy besig is om uit te grou, en die media sê vir ons wag, jy kan nou maar aanhou grou. Ja. Jy sien, leuns, deur leuns te vertel, verloor jy al jou geloofwaardigheid. En integriteit. Maar wat sê die Bybel van leuns vertel? Dit moet nie lieg nie. Moet nie lieg nie, waar staan dit? In die 10 gebooie. En waar staan dit? In Eksodus 20. Jy ken daarmee die Bybel. Ja. Nou wonder ek hoeveel skoolkinders weet wat staan in die Bybel. Ken hulle die 10 gebooie? Soos ek gesê het, ek sou graag wou sien dat in elke klaskamer die 10 gebooie is, dat hulle net kan begin dink daaraan, daardie basiese beginsels van 'n ordelike samelewing. En dis nie, ek was in Deuteronomium 6, sien ons hoe God dit wou gehad het vir sy volk. Dit was deel van die opvoeding van die kinders gewees, as hulle moes die wet moes hulle gebind het op hulle voorhoofde en op hulle hande. Dit was nie fisies, baie van die Jode het sommer blokkies gemaak en dit nou nog, né? En hulle doen dit nou nog, maar God het gesê dit moet in hulle denke en in hulle dade wees. En wanneer hulle sit, moet hulle dit bespreek om die tafel. Wanneer hulle by hulle poorte is, moet hulle dit daaraan dink en dit bespreek. Wanneer hulle lê, en dit was deel van hulle opvoeding systeem gewees wat God vir hulle gegee het. En dis hoe ons sê, dit moet in die klaskamer wees, want dit moet in die opvoeding wees, dat ons kinders ook gee. Want as ons van die begin af ons kinders kan leer dat God 'n wet het en dat ons dit moet gehoorsaam, gee ons vir ons kinders die perke van wat sonde is en wat nie sonde is. En hulle weet hoe om dan vir God te volg en hoe om aan God gehoorsaam te wees. So. Baie belangrik. Kyk, hier's nou ene. Ai, tog hier, né?
fought here, murder accused axed over false degrees. Dis nou Fort Hare Universiteit daarso. Nou het hy ook hierso gekom en sy werk gekry op basis van 'n klomp valse grade wat hy sê hy gehad het, wat nie gehad het nie. En dit sê so, Plaatje's job was scuttled after finding he had misrepresented his qualifications to gain employment at university in 2019, a claim he has denied. Nou, hy het 'n BA sy gehad van Wes-Kaap en 'n meesters van Natal en so vir al daai tipe dinge. Maar, as hy eers so begin lieg, dan gaan jy aan en hy het sommer mense daar vermoor en aangegaan, né? Is alleged to be behind the killings of at least one university official and the bodyguard of the Vice-Chancellor 𝗔𝗕𝗦𝗔. En dit is nou presies wat gebeur. As jy begin klein leentjies, wit leentjies word grys leentjies, swart leentjies, groot leens, groot bedrog, dan as jy met groot bedrog wegkom, dan begin jy erger as iemand aan jou pad en dan vermoor jy en so gaan jy aan daar. Soos hier is 'n baie ernstige ding. Mens moet begin by kinderopvoeding. Jy het mos 2 klein seentjies, jy kan nou toepas dat hulle begin leer, reg en verkeerd. Dit doen jy nie daar. Maar as jy nie daarin geleer word, as jy nie die Bybel lees nie, dan gebeur sulke dinge. Ja, terwyl ons oor kinders en oor opvoeding gesels, is hier 'n baie interessante berig vir al die ouers wat kykers is, of al die kykers wat ouers is. Al die ouers met kleinkinders, dat hulle weet wat aangaan, wat staan nou daar alles. Of oumas en oupas wat omsien na die kinders. Maar dit sê hierso, 3 miljoen rand. Dis hoeveel dit kos om 'n kind groot te maak. En dit raak al duurder. Het jy dit geweet? Ek het al probeer aan my kop sommetjies maak en raai soos ons die kinders gekry het, maar ek het nog nooit by 'n konklusie gekom en gesê hierdie is die finale bedrag nie. Nou as jy het nou 2 seentjies, as jy weet hulle gaan jou kos 6 miljoen rand, sou jy nog kinders gekry het, wonder ek. Ja, ek sal heel waarskynlik. Alles is so nie. Ja. Nou ja. Maar ek lees dit vir ons 'n klein stukkie, so dit sê in die begin, van die wiegie tot jou bloetjie se gradeplegtigheid kan dit sowat 3 miljoen rand kos om jou kind groot te kry. Paul Menge, 'n aktuaris by Momentum Investo, se produkspan het vir rapport berekeninge gedoen van wat dit jou sal kos om 'n kind groot te maak. Dit kom neer op altesaame R550 000 vir die eerste 6 jaar van die kind se lewe, tussen 640 tot 880 000 om jou kind deur die laerskool te kry, sowat 1 miljoen vir die 5 hoërskooljare, dis nou sonder 'n motortjie of die 18de verjaarsdag, of matriekafskeid. Ek het al gesien matriekafskeid raak baie duur. Baie duur. En sê so dan 660 000 vir die 3 jaar BSc graad, en dit is teen 2042. Dan sê hulle so, dit is genoeg om enige een na asem te laat snak, maar aktuarisse en finansiële raadgewers meen goeie beplannings is die oplossing. Hoe gouer jy begin spaar vir jou kind se opvoeding, selfs al is dit net 'n paar R100 per maand, hoe beter. Ja. Hulle praat nou daar, jy lees daar van goeie beplanning en goeie finansiële beplanning, maar daar's baie meer wat gepaard gaan met kinderopvoeding, en dit is die opvoeding, die waardestelsel. Neem jy tyd om waardes in te bou in jou kinders, of wat se waardes het hulle, of het hulle geen waardes nie. Dis baie erg. Kyk hierso. Hierso is nou 'n berig, né? Sunday Times. What's going on with our killer kids? Killer kids. En dis nou kinders wat hulle ouers doodmaak, hulle vriende doodmaak, en hier is nou 'n hele klomp voorbeelde wat hulle noem hierso, van verskillende mense. Hier is nou een, in an alleged confession from a holding cell reported in Sunday Times last month, he said he had beaten his mother to death with a hammer on New Year's Eve, then attacked his sister with it before stabbing her in the neck to finish her off. Both then waited in the kitchen of
the family home through the early hours of New Year's done till his father arrived at 6 a.m., then shot him in the back of the head with a 9mm pistol. Sure. En dan gaan hulle aan hierso. Of 𝗕𝗙𝗧 from a nondescript village outside Brits, wat ook sy ouers en familie allemaal doodgemaak het daar. Dan is hier so 'n groot stuk wat hulle sê, there's an option to walk away, but no, the parents must die. Even if a sister in a vast state of pregnancy must become a collateral victim. There's a level of cold-bloodedness that is hard to believe. Soos as kinders groot word, sonder godsdiens, sonder reg of verkeerd, sonder die 10 gebooie, sonder om te weet wat hulle moet doen, then you get killer kids. Dis vreeslik. En kyk hierdie berig nou, wat ook daar verwant is. Skoolskietery in VSA. Skieters se ouers ook aangekla. In 'n nuutjie vir Amerika het die staat die ouers van 'n seun wat 4 skoolkinders doodgeskiet het, van strafbare manslag aangekla. Soos nou word die ouers ook aangekla omdat hulle kind daar ander gaan doodmaak het, né? Staatsaanklaers in Amerikaanse deelstaat Michigan het donderdag aan jurylede gesê die maat versuim om verskeie tragies, klein en maklike dinge te doen wat 4 sterftes kon verhoed het. Dan gaan hulle aan hierso oor hoe sy nagelaat met die opvoeding ensovoorts, doelbewus of onbewus of wat ook al. Nou sê hulle is sy ook verantwoordelike deur haar gebrek aan korrekte opvoeding en is die pa en die ma ook daar aangekla van manslag waar die kind iemand gaan doodmaak. En die kind was maar net 15 jaar oud daar. Soos hierdie gaan miskien meer en meer inkom. Soos kinders groot maak, wel hulle sê, trou is nie perde koop nie. Maar jy weet het al, want die is klaar getrouwd. Maar kinders is ook nie perde koop of perde groot maak. Die kinders is 'n baie ernstige ding. Maar ek preek nou vir die bekeerde persoon, soos dit seker verkeerde persoon nou daar. Ja. Nou ook op die onderwerp van kinders, maar op 'n ander noot, kyk ons hierso na Angie's plan to tackle learner pregnancy. En dit is wat ons nou al 'n paar weke terug ook bespreek het, wat 'n groot ding is in ons land en wat daar baie min aandag eintlik gegee word. Maar dit sê hierso, Basic Education Minister Angie Motshekga has tabled before Parliament her department's policy on the prevention and management of learner pregnancy in schools. Sy het nou hierdie policy gegee. And it says, so the policy document comes against the backdrop of the high number of girls falling pregnant, with 156 girls reported pregnant during 2021 to 2022, up from the 126,000 girls recorded in the previous financial year. So dat is 30,000 op, omtrent 25% op, wat die nommers op is. Dis net in die een provinsie of wat sê hulle daar? Nee, dit klink dit is die jaar, of die hele land. Ja. Maar ja, dit is 'n groot sprong. En as dit so aanhou, gaan dit binnekort miljoene wees. En dit sê hierso, in its updated policy, the Basic Education Department said the rate of learners' pregnancies in South Africa had become a major challenge for both national development and the basic education system. The policy document said it affirmed the right of a pregnant learner to remain in school during a pregnancy and to return as soon after giving birth as is appropriate for both the learner and the child. For its part, the school is required to reasonably accommodate the learner to ensure that her right to education is not disrupted or ended by pregnancy or the birth of the child. It also said that the school, family, and broader community have an obligation to ensure the continued education of the affected learner and to support after the pregnancy. For these reasons, expulsion or exclusion of pregnant learners from a school is prohibited. En ek lees ons die laaste stukkie, dit sê, so a child between the ages of 12 and 16 can consent, but if consent is given to a person who is 18 years or older, the latter is guilty of the crime of statutory rape. En daai deel sit nie vir my so mooi nie, want sy sê hierso,
tussen 12 en 16 kan die kind nog steeds sê, okay, maar ek dink die reël wat hulle gesê is, as hulle met 2 jaar verskil, dan is dit nog okay. En dis bly nog steeds kinders. As dit nou 'n 12 en 'n 14-jarige is, al verskil hulle 2 jaar, beide is nog steeds kinders. En dit maak dit nie reg nie, en ek dink dit is ook die probleem met hoekom die probleem nie opgelos kan word nie, want die wat die probleem moet oplos, kan ook nie logies dink oor wat is die waardes wat ons hier moet toepas nie. So dit is 'n probleem. Baie erg, ja. Hier is nou ook 'n berigie. Policy to curb schoolgirl pregnancies. Maar hy eindig af hierso. Hy sê hierso, those under 16 years of age will be required to furnish the school with a mandatory police report which provides clarity on the civil and criminal proceedings against a male partner if he is over the age of 16 years. Nou ek weet aan die ou dae met sulke dinge, jy gevat polisiestasie toe nie, met 'n rot aan geslat, dat jy ooit weer so iets doen, wat ook al nie, né? For teachers who make schoolgirls pregnant, doing so will result in criminal charges against them. The proposed policy wants learners to return to school after pregnancy. Soos ek bly en ek hoop hulle pas dit toe, dat daar baie meer kriminele sake gemaak word, en dat daar die gaps van die jare hier en daar ook toegemaak word. Dit is 'n baie ernstige ding daarin. Nog een op dieselfde onderwerp sê hierso, teen pregnancies need new approach. Dan sê dit so, a local newspaper recently displayed the following headline, teen pregnancy a pandemic. Thousands of unwanted babies are born to teenagers every year. Babies that have no future to look forward to. Over and above the birth rate, 50,000 teenage pregnancies were terminated. Then we have the repeat pregnancies. So daar was 50,000 aborsies gewees. En daardie word jy altyd genoem nie, né? Dis nie, né? Jy moet dit byvoeg by die ander groot syfers. So is 'n massiewe sosiale probleem wat ons hiermee sit. Ja, en verder gaan dit en sê, the Comprehensive Sexuality Education Act was introduced in 2000. It was to be a preventative program against HIV/AIDS. It's been a total failure. To this disaster, the Amendment Act number 32 of 2007 was added, where adolescents may have sex with 16 to 17-year-olds, provided there is no more than a 2-year gap between them. Absolutely insane. These senseless and idiotic acts have exacerbated the horrendous teenage birth numbers, 400,000 between April 2020 and March 2023. Our experts, en aanhalingstekens, have no solutions. All talk and no action. Could I humbly suggest the following? Number 1. Scrap these horrific acts and return to the law whereby sex under the age of age 16 is rape. Number 2. Promulgate a law that forces underage girls to reveal the names of the fathers, the names to be submitted to the nearest police station and clinic for investigation, a register of male offenders. Number 3. The fathers and or parents to contribute to the child's upbringing by law, maintenance and support. Number 4. To establish special courts to deal with these convictions. En die laaste een, establish detention centers, juvenile jails for convicted minors. It's about time that law and order is enforced. Ja, as jy nie law and order, wet en geregtigheid toepas nie, dan kry jy chaos. Soos die wet is 'n kern aspek van 'n hele gesonde samelewing. Jong, om daarby aan te pas, het ek nou so 'n berig, kyk hierso. Parents fume over school's sex lessons booklet. The parents of a grade 6 learner at 𝗘𝗿𝗏 Valley Primary School, this is somewhere reg naby ons, of fuming of discovering a booklet containing scripted lesson plans about sexuality education in life skills.
The parents who spoke on the basis of anonymity out of fear that their daughter might be victimized said that they came across the book while covering textbooks to be used for the schooling year. Terwyl ons het altyd ook in die moesie met breinpapier of wat die boeke toemaak. Ja, dan gaan aan. This is a discussion a parent should have with the children. It's a sensitive topic and should be done in a safe, comfortable environment. Nou maak hulle baie beswaar teen die boek. Nou sê dit, the girl's mother said she was also shocked when she read the contents of the book. I obviously had to talk to my daughter about puberty, but the terms used in the book, even I was shocked. Soos, nou sê hulle, maar dit is om te dink, die boekies gaan dit oplos, die boekies maak het net erger. Nou wil almal nou gaan uitvind en eksperimenteer en toepassing maak en sovoort. Nou sê hulle, nee, stop het. Stop die boekies. Dis deel van die oorsaak. Nou, ek dink dis die probleem wat ons ook sien in opvoeding van die kinders. Ek dink is baie ongemaklik vir ouers om daai gesprek met hulle kinders te hê, maar die ding kom neer op dat as jy dit nie gaan doen nie, en nie dit kan doen uit 'n punt wat jy die Bybel gebruik as die fondasie om te wys hoekom God dit vir ons geskep het en hoekom dit deel is van die huwelik nie, gaan die kind dit by sy maatjies by die skool hoor. En hy gaan goed sien by die maatjies by die skool wat jy nie wil hê hy eintlik moet sien of sy moet sien nie. En dan gaan die kind 'n groot wanpersepsie hê van dit wat God geskep het vir man en vrou. Ja. En dis hoekom dit die ouers se verantwoordelikheid is om hierdie gesprek te moet hê en hulle kinders reg te leer uit die Bybel uit en daai beginsels te moet skep. Sjoe. Ja, nog 'n groot taakie wat vir my voorlê oor 'n paar jaar ten minste. Ja. Ja, so ek sluit vir ons af hierso met 'n berig en dis lekker, die burger wys altyd so goed wat 50 jaar terug gebeur het op hierdie presiese datum. En dit sê hierso, Dr. Spock, nie in my sentrum. Met die studente onluste en permissiwiteit pluk ons nou die vrugte van die laaste paar dekades se kindersielkunde. 'n Kind moenie uit 'n boek groot gemaak word nie. Dit is baie beter om dit op die ou beproefde manier te doen, sê mevrou C. Dreyer, matrone van die moederkunde opleidingsentrum in Claremont. Sy sê ook dat Dr. Benjamin Spock se boeke die afgelope jare nie by haar sentrum toegelaat word nie, omdat sy nie met sy permissiewe stellings saamstem nie. Ja, dis 50 jaar gelede wat boeke nie aanvaarbaar is en nou neem boeke die plek van ouers. Jong, ek sien ons tydjie is al reeds verby, ons moet baie vinnig totsiens sê. Geagte kykers, ons sê vir julle dankie dat julle saam gekyk het. Onthou vir Homebase finansiëel, ons is afhanklik van u bydraes wat u elke maand gereeld maak. Daarsonder kan ons nie voortgaan om te bestaan nie. Kyk op die skerm vir die bankbesonderhede of kontak ons, maar ons maak staat op u om elke maand ons onkoste te kan dek. Mooi bly tot volgende week. Kykers, baie dankie dat julle ingeskakel het vir nog 'n episode van Godsdiens in die Koerante. Ons sien uit vir volgende week wanneer ons julle weer kan sien. Baie dankie.